Okay? Ja, nou begin ons bietjie in 'n muur vashardloop hier. Want daar's mense wat baie vies is vir my wat sê, maar hoe kan ek nou sê God se karakter is basies dualisties? Aan die een kant is hy 'n wrede God en hy haat en hy is jaloers en dit, en aan die ander kant is hy onvoorwaardelike liefde. Nou sê ek die Bybel maak nie sin nie. Wel, die Ou Testament lees ons net van hierdie wrede God wat een volkie voorgetrek het. Hy anders hy hulle 'n stuk grond wil gee, dan sê hy gaan in, man, tot die suigelinge, daai onskuldige kindertjies, slag hulle want ek wil dit vir jou gee, né? Nee? En in die Nuwe Testament wil die ouens praat van onvoorwaardelike liefde. Maar eintlik verkondig hulle nog steeds 'n wrede God, né? Nee? Gaan kyk net hoeveel keer gebruik hulle voorbeelde. Ja, as daar 'n lelike ongeluk of daar's 'n plaasaanval of wat 'n moord, dan sê hulle ons verstaan nie God se wil nie. Ons weet nie hoekom het hy toegelaat nie. Hy wil seker met jou praat. En weet jy wat? So hulle maak hom 'n kouhoker van geweld, van moord, van diefstal en al daai goed. Die mense is verward oor God se karakter.